First up this morning, communities in and around Keimoes in the Northern Cape are cut off from society. This is following major flooding. People have been without food and drinking water since last Saturday. Children are also affected as they are unable to attend school and write examinations. 2 sluice gates at the Vaal Dam remain open, impacting communities and farmers as water flows downstream. Now, SABC News reporter Reginald Witbooi and video journalist Lereko Motseko are on standby to give us more live. Thank you so much for your time this hour, Reginald. So communities have been cut off and have been without food without a while now. Children also unable to write examinations. So the situation clearly seems dire where you are. What's the latest? Well, good morning to you, police, and also to our viewers. Well, it's somehow a disaster here, and as you correctly mentioned there, some community members in this area, they've been cut off since last week Saturday. No water, no food. Yesterday the municipality and also the gift of the givers, they came in and distributed food parcels to those areas. We were also able to give our other news platforms aerial shots when we went out there. But today we are back here in Keimoes and the situation basically remained the same. Those 2 sluice gates of the Vaal Dam remain open and water levels in this area keep on rising. But for some it's a relief, for some it's a total destruction because it's affecting communities on the other side and also table grape farmers, because we know that the Keimoes area is well known for producing and cultivating grapes, peaches, and also watermelon, and also they are exporting wine to the United Kingdom and Europe and other countries. And we know that President Cyril Ramaphosa earlier this week, he said that the government actually want to double the export to those areas. But it's a dire situation here in terms of learners affected. I spoke to the Northern Cape Education Department spokesperson Geoffrey van der Merwe yesterday. He told me that learners are not majorly affected and the grade 12 examination is proceeding smoothly with no learners basically affected. But I am now also joined here by a community member this side, and he came all the way from the other side. We are basically standing here in the water. Jandre, jy het nou van die ander kant af gekom hierdie kant toe. Ons weet vir sommige mense is dit eintlik maar moeilik want hulle is vasgevang aan die ander kant. Hoe voel jy oor hierdie situasie? Kyk, die situasie is eintlik vir ons almal maklik, vir al die persone wie die inkomste verdien. Hulle het nou nie weer daai inkomste wat hulle moes gehad het altyd en wat hulle altyd gehad het vir die tyd hier nie. Ons het ook die verwag soos dit nou hier is. Die is eintlik vir ons almal 'n skok en veral soos die mense, buite mense wat onze community se mense kokeier en so aan. Hulle kan nie weer deurkom nie, hulle moet nog geblok word. Hoekom en waarom? Die paaie is vol water. Ons het 'n vloed op ons in onze community hier in Keimoes. Die is ook 'n moerse skade vir die boere. Selfs die boere die is eintlik op die van dis onze lewe die kan nie weggeneem word van ons af, maar dit kom nou so dat dit weggeneem word van ons van 'n vloed, maar 2 damme dit veroorsaak het. So wat meen eintlik om te sê ons inkomste is nie weer dieselfde nie. Ons weet ook nie of ons gaan volgende jaar as die Here se wil by is nog die inkomste gaan kry weer soos wat dit verlede jaar was en voorheen gewas het. Jandre, en is dit die eerste keer wat jy so iets beleef hier in julle gebied? Nee, dis nie die eerste keer, dis nou die tweede keer wat die ene nou hier alles wat ons nou al gesien het hier. En die eerste een was 'n bietjie sterker as die ene. Hy was nie soos die ene nie en hy was bietjie hoër ook. Van jou kant af, wat dink jy kan gedoen word om die situasie te beredder? Ek weet is moeder natuur wat hier uitgespeel het en ongelukkig ons kan niks daaraan doen nie, maar in terme van uitreik na ander mense wat nog vasgevang is aan die ander kant, wat dink jy kan gedoen word om hulle situasie 'n bietjie te verlig? Kyk, as ons saam kan staan en ons alle communities staan saam en ons kyk na mekaar, ons sien om na mekaar en ons vat dinge en poet dit by mekaar en dan maak ons 'n combination
En ons sit dit bymekaar en glo ek ons kan baie van die ander kant se mense help en meer van hulle. Daar's van die kinders wat ook nou nie weer kan terug skool toe gaan en skool loop van die beste kan nie die wye road ry nie. Die beste kan nie die shortcut ry nie, van die shortcut is onder water. Die kinders kan nie aan die ander kant kom nie, van hulle die familie aan die ander kant en die kant as dit net ons en dis meer van ons plekse mense aan hierdie kant wat matrikulante is. Dis van hulle wat reeds hier is, nou weer kan by die skool uitkom. Baie dankie, Jandre. Well, that was Jandre, and I need to apologize for the language used when we conducted that interview. But I'm also now joined by Dirk Malan, and he is a grape farmer. Dirk, just tell us, how dire is the situation for you as stable grape farmers? Reginald, okay, first, I only use English for self-defense. Okay, so I prefer to go ahead in Afrikaans. Ja, so, luisteraars, ja, goeiemôre, is groot geleentheid dat ons ook hier uit 'n ander perspektief uit 'n bietjie kan praat oor wat die omvang van die vloede hier is. Ek is 'n boerling van die gebied, hoor het nou net gevra oor vir die vorige persoon oor hoeveel vloede hy al deurbeleef het. Ek sal moet tel, dat sal ek vir julle sê van 1965, 66 af. So ek het hier opgegroei, sal vir julle foto's ook wys wat ek met al die vloede hier so op hierdie pad gestaan het. Ja, so dit is, ek wil eerstens begin deur die onderskeid te maak tussen wat daar gepraat word van 'n vloed en 'n hoogwater. So die onderskeid wil ek maak, ons hier in die Keimoes area veral, sal julle gister uit die helikopter ook uitgesien het, is 'n gebied met 'n klomp eilande, met 'n paar bruggies wat die eilande verbind met mekaar. So daar, dit maak die hele logistiek infrastruktuur baie moeiliker. So die afsnypunt vir die rivier is min of meer op 4000 kubieke meter per sekonde. En dit is wat die huidige vloei nou was. So as hy nou enigstens 'n bietjie hoër was, dan was dit 'n totaal en alle ramp vir Oranje rivier gewees. Op hierdie stadium kan ons sê dit is 'n hoogwater meer eintlik nog in ons terme. So dit is 'n klomp produsente, 'n klomp boere, klomp mense wat daardeur geraak word, benadeel word, maar dit is nie die totale gebied dat dit 'n rampgebied maak. En dit maak dit vir die omgewing baie moeilik. Want ons kan nou net ons 'n bietjie verder gaan en dan kan ek vir julle die vloede noem en min of meer oor wat die vloeie was. Maar as jy net van 2010, 2011 afvat, dan was 2010 en 2011 was daar 2 vloede en ons het in verlede jaar vloed gehad. Begin 2022 het ons gehad met 'n opvolg weer. En hier is die eerste keer wat jy dan nou maar kan sê wat daar 3 hoogwaters in 1 jaar is. Sê gou vir my, ons weet die druiwe is op hulle mees kwesbaarste en boere staal hulle basies om vir die seisoen en dan ook om uit te voer. Hoe affekteer dit rosientjieboere en druiweboere? Want ons weet, dit gaan 'n bietjie moeilik wees om dit uit te voer na lande soos die Verenigde Koninkryk. Nee, op hierdie stadium is daar so geen sprake regtig dat dit onder die huidige omstandighede, die wingerde wat nie onder water is, dat dit noodwendig 'n nadeel gaan wees of dat dit beperkings gaan plaas op produsente se oeste nie. As ons moet net hier reg rondom ons kyk en reg agter julle, as jy na daai wingerd kyk waar die druiwe, die vlak waar die druiwe hang, is nog buite die vloedwater. So as hy buite die vloedwater is, dan kan volwasse wingerd kan redelik water vat. Myne self het die begin van die jaar 4 maande onder water gestaan. Die blokke wat probleem het, veral rondom ander probleme wat ons as produsent het, rondom virussiektes, daai blokke se stokkies dood. As reg agter ons kyk, dan sal jy sien die vorige vloed het 2 jaar
verlede jaar sin. Toe was dit 'n jong blokkie wingerd gewees, die vloed het hier deur geloop en jy kan nou sien wat ons sê oor hoe haasbek hy is. Klomp van die stokkies het gedood. Die uiteinde van hierdie storie is dat daar een van my vriende en kollega van my, groot vriend van my, moes sy grond verkoop omdat hy dit nie kon doen. Dan kan ons 'n bietjie verder, soos na daai kant toe loop, en ek moet daar so eentjie loop, ek sal dit graag wil wys. Staan 'n blokkie wingerd wat in totaliteit 100% gedood het. En daar is redes daarvoor as gevolg van Sanral se konstruksie van die pad hierso, het dit probleme veroorsaak en die hele blok, so die blok wat gedood het, is haar skuins agter in die begin, in totaliteit, ek met paar 100.000 rand skade, en Sanral, al wat hulle gedoen het, nadat die eis ingedien het, is om 'n ongeluksverslaggie deur te stuur om te sê voltooi dit. So dit is deel van die frustrasies wat 'n mens as geaffekteerde beleef. Sê gou vir my net kortliks, Dirk, sou hierdie watervlakke nou toeneem? Watter ramp kan dit dan wees? Watter impak gaan dit direk hê op julle as boere? Ja, ek kry eintlik hoendervleis, ek wil nie eens daaraan dink nie, want ek sal vir julle nou net 'n bietjie wys oor hoe dit in 1974 en 1988 gelyk. Ek met daar praat ons van 'n nasionale ramp. En dit is 'n ramp wat hierdie rivier nie sal oorleef nie. Hier is op die stadium enkelinge individue wat ernstig benadeel word, dieselfde soos wat dit dalk met 'n groot vloed sal wees, maar ek met daai twee, ek wil nie eens daaraan dink, dit is katastrofies. Baie dankie, Dirk. Well, Mxolisi, that was Dirk Malan, and he is a farmer in this area. He's saying that the situation, it is dire, but in terms of the impact and how they are going to be affected when it comes to export, it's not a major crisis at this moment. But they are very concerned that should water levels rise in this area, it's going to be catastrophic. And we know that it's for the human life, for the livelihoods at this point in time, those who are cut off, it is already catastrophic. But we know that the Kaigarib municipality, they told us yesterday that they are in talks with provincial government here in the Northern Cape to assist them for some relief aid for those directly affected. But we will be giving you rolling coverage of the situation here as we monitor this flood in this area. Mxolisi. Look, Reginald, as you continue to gather first-hand accounts from the residents for us this morning, I think also you mentioned something critical there about some of the economic activities. Have they come to a grinding halt because of this completely? And also for those of us who are not really familiar with the area, describe the area and which areas have been affected as a whole. Mxolisi, you must know the Keimoes area, it's a predominantly Afrikaans-speaking town. 96% of people here speak Afrikaans, and it's about 12,000 residents in this area. Keimoes itself is a major contributor when it comes to the economic perspective of agriculture in this area. It also exports wine, and we know that the Orange River Cellars is in this area, which is a big cooperative when it comes to wine. So this area, it lies along the longest river in South Africa, which is the Orange River. In terms of economic, well, farmers are affected at this point in time, and like Dirk said, people are not working currently on these farms that are affected. So no income for those farm workers, no income for table grape farmers, and we know that the festive season is upon us, and people normally at this time, they look forward to buy Christmas clothing and Christmas food for the 25th of December, which is Christmas Day. What they are going to do now, I don't have any answer, but we just hope that
some relief aid will come for them before the 25th of December. Oh, Reginald Witbooi, our reporter there, thank you very much for keeping an eye on that, and of course also just bringing us first-hand accounts of the affected residents there. We'll no doubt be touching base with you as then more developments come out of that story.